Geagte kykers, ons is baie bly om weer saam met u te ontmoet op hierdie program Godsdienst en Koerante, waar ons kyk na verskillende berigte oor godsdienstige sake wat in die media oor rapporteer word. Ons saai uit die vanuit die Kaap op die onafhanklike Christelike stasie Homebase TV. U kan dit opvang die middel van streaming op u selfoon, u tik net daarin homebasetv.org. U kan hierdie program en ander programme kry op YouTube, ook die middel van 'n skottel satelliet en 'n decodeerder. Nou, vandag weer eens het ons hierso vir Regard man baie bly. Hallo. Regard, jy is weer hierso. Ja, nee, is lekker om hier so te wees. Ja, nee, ek is bly dat ek jou kan ondervra hierso vandag weer eens. Wat se vraag het oom Naso? Nou ja, Dit lyk interessant. ek moet vir jou eers nou miskien net noem, ons het ons laasweek bespreek 2 briewe daar van Johannes de Villiers, onthou jy? Nou hy bel my vanoggend en hy sê ek moet groete stuur vir daardie mooi jong man, wat so met my gesels daar, en hy sê dit is vir hom so mooi as so 'n jong man en so 'n ou man so mooi kan gesels met mekaar. Nou ja, Is dit maar 'n liefde vir waarheid, oom? pragtig. Ja, nee, dit bind is ons waarheid saam. Dit is wonderlik. Ja. En ek het laasweek ook bygewoon die Pinksterdienste van daardie dominee Helgard Janse van Rensburg. Okay, en hoe was dit gewees? Nee, baie interessant, daar het 'n week lang diensdag daar gehad. Okay. Dit was nou by die moedergemeente in die Strand. Hulle was eers NG, maar hulle het nou losgemaak en dit is nou, hulle het ophou doleer, is nou onafhanklik. En daar ook van die mense vir my gesê, ek moet groete vir jou stuur, jy is so mooi jong man, jy praat so mooi. Dankie, oom. Jy praat altyd so mooi sens. Oom het asseblief hulle teruggroete stuur. Ja, nee, ek sal so maak dan. Nou ja, soos nou praat ons hierso oor 'n huwelik wat op die rotse is. Nou ja, 'n huwelik is mos deur God ingestel en 'n huwelik is 'n baie belangrike ding daar. Hoe lank is jy nou al getroud al? Oom, het voel soos 'n ewigheid. Regtig? Ja, dit voel soos 'n ewigheid. Nee, Op man. positief, nie negatief, nie positief. Haai? Dit voel as ek my vrou al vir ewig ken. So, Ja, ja. so, en jy wil nie antwoord nie, soos dit is. Ja, ons is so 4 jaar En getrouwd. het jy al ooit enige hakplekke in jou huwelik daar ervaar? Jou huwelik is nog nie op die rots nie, was al naby die rots gewees of nie? Nee, glad nie, oom. Die enigste hakplek is toe ons getroud is, toe het my vrou my kombuis oorgeneem. Oorgedoen. Sy het heeltemal oorgeneem, oom. So ek het geen klou waar niks is nie. Tot vandag toe. Het sy toe begin kos maak, dis wat jy eintlik wil sê. Ja, sy het daai gedeelte heeltemal oorgeneem, so dit was 'n bietjie van 'n moeilike saak, want ek was 'n lang bachelor gewees, so ek is gewoond aan my manier van dinge doen in die kombuis en so Jou manier, dit is haar manier. Nou, as dit net by die kos maak is, dan is dit nie eintlik 'n baie groot probleem nie. So as julle was dan nie eintlik naby die rotse gewees, julle huwelik is hierdie paartjie, julle huwelik is nou na 'n paar maande op die rotse. Nou eintlik moet mense sê huwelik in aanhalingstekens, want dit is nou nie 'n regte huwelik nie, want dit is in 2 mans. En 2 mans kan nie trou nie, mag nie, volgens die Bybel nie. Maar dis nou 'n huwelik wat baie wankelerig is, eintlik half op die rotse, maar lyk my dit is nou weer so redelik, tussen die rykste man in die wêreld en die magtigste man in die wêreld. Nou, ek dink teen nou weet al die kykers al wie, né? Dit is nou Trump en Musk, en hierso is nou 'n burger se voorblad, en jy sien, dit is die voordeel van sulke gedrukte koerante, jy kan al die prentjies mooi sien hierso. Die burger, Trump en Musk, nou is die huwelik op die rotse, sê hulle, daar staan hulle op die huwelikskoek, en dis is in 2 gesny daar. Nou ja, ons kyk vinnig eens na 'n paar dinge. Jy weet, ons het voorheen gepraat heel wat oor Donald Trump, en toe sê een persoon, maar een van die kykers, maar ons praat so baie oor Trump. Toe sê ek, maar hy mis die punt, ons het gepraat oor Trump en godsdienst.
Nou vandag praat ons oor Trump en die huwelik. Hulle moenie daardie punt mis nie. Ons wil 'n paar huwelikslesse uitbring hier vir die mense. Wat het jy nou dan? Ek het hier so 'n prentjie, 'n spotprentjie wat geteken is. Dit sê the great big beautiful fallout. En dan staan Trump daar so aan die regterkant en Musk staan daar so. Jy kan sien hulle is albei op hulle fone besig. Ja. En dan sê dit never mind the Nobel Peace Prize. I declare war on Elon. Ai, sies tog. So En hulle wo op mekaar is op die internet, né? Op hulle is op X, ja. X, ja, en Trump se eie ding, daar vat hulle mekaar aan. Nie met bomme of oproepe of briewe of dinge nie, nou so op die mix, ja. Hier is nou nog 'n prentjie van hulle en sê, bromance, versier. Ek wou nog op die woordeboek opkyk, wat beteken bromance? Ek weet, romance, wat, het jy enige idee van bromance? Miskien is het brothers. Seker ja. Brothers mens, ek moet gaan opkyk hierna, ek het te haastig. Seker broederlike liefde. Broederlike romanse. Ja, dit is nou, maak sin. Daar is 'n prent van hulle en hulle saam daar by die perskonferensie. Nou sê Trump, hy's nou teleurgesteld in sy bondgenoot Musk se openlike teenkanting. Die miljardêr is nie ten gunste van die Trump-administrasie se omvattende belastingverlagings en bestedingswetsontwerp nie. Kyk, ek en Elon het 'n wonderlike verhouding gehad. Ja, pragtig. Ek weet nie of ons dit nog sal hê nie, het Trump gister in die Oval Office gesê. Hy het die mooiste ding oor my gesê, en hy het nie sleg oor my persoonlik gepraat nie, maar ek is seker dit sal volgende wees. Maar ek is baie teleurgesteld in Elon. Ek het Elon baie gehelp. Musk het 'n video van die perskonferensie op X gedeel en sê, whatever. Nou ja, nou die agtergrond hierso is dat Elon Musk het mos daar gekom en baie besnoeingswerk gedoen op onnodige uitgawes, né? Ja. Miljoene en biljoene, ja. En toe daar gaan Trump nou en hy gee nou belastingverlagings van 1,25 triljoen dollar. Ja, ek raak nie my syfers is triljoen is 1000 biljoen, nee, dis ongelooflik. Ja, wel dit was baie groot. En toe sê Elon maar, hierso spaar hy so baie geld en hierdie gaan nou die skuld wat Trump nou maak deur belastingtoegewings gaan die staatsskuld met 1,25 triljoen opgaan. Ja. En hy werk om mors dood om geld te bespaar en daar is dit nou net die ander kant. So dit was die oorsprong daarvan. Maar wat het jy nou nog daar? Daar was nou die bromance. Hier gaan dit nou aan met die bromance. Dit sê hier so Trump, Musk, bromance has come to an end at last. Dan sê dit hier so, it was manna from heaven to see the Trump-Musk bromance finally come to an end. So hierdie man is baie gelukkig dat dit nou tot 'n einde gekom het, lyk dit my. En baie mense is baie ontsteld en tragies. Ja. Almal wat ek ken was baie, maar hulle het baie goed gedoen en met sy anti-woke programme, al die dinge, nou nog doen hulle goed, soos ons kyk nou 'n bietjie na die tragiese opset, maar hy's aan die ander kant. Hy's aan die ander kant van die saak. Dit sê the Battle of the Titans was always destined to end in failure, as it could be likened to King Kong taking on Godzilla. There could be no winner. Trump got his way by using Musk's ATM to squeeze his way into the White House. Had it not been for Elon Musk's financial backing, Trump wouldn't even have gotten into the Oval Office toilet. So die ou is baie duidelik, hou hy nie van enige van die mense nie. Elon Musk doesn't need Donald Trump, he had made money and made his mark. So, wie stel wat sulke nonsens? Dis Colin Bosman van Newlands. Ja. So duidelik is hy nie groot fan van die twee mense nie. Hier so in die Sunday Times is die opskrif, daar is Trump en Musk nou neem. Trump and Musk have PTSD, says Elon's dad. Dis nou Elon Musk se pa wat nou hierso 'n eiertjie te lê het. En nou sê daarso, Musk senior told the Sunday Times yesterday that the 5 months since Trump took office had been hell for both men. Ja, moeilike. Wat mos hulle het mos die Tesla fabrieke afgebrand en
dealerships en al hierdie goeders, wat klop goed gebeur. En al die demokrate, elke goeie ding wat hulle wil doen, val die demokrate aan, elke goeie ding is daar regters wat hulle onderste boord draai, al die tipe dinge, né? Whose closership came apart spectacularly in recent days, and they were now suffering from post-traumatic stress disorder, PTSD. A marriage is a very good example of what has happened because there is a lot of stress. People react irrationally and they seek a divorce when it's actually the last thing they should be doing. En hierdie is 'n belangrike punt hierso. Jy kry baie keer 'n pragtige paartjie, albei sterk karakters, maar dan vryf hulle mekaar op en stamp en dan wil hulle skei en dan sit the last thing they should be doing. Mens moet begin aanpas daar, nee. Sure. Ja. Die ding is dat baie keer is die fokus op die nou en jy vergeet van môre en oormôre en sovoorts. En jy vergeet ook van die verlede. So baie mense is as hulle in 'n geveg is of hulle is in 'n struweling of wat ook al dit mense dit wil noem, dan is hulle leef net in die oomblik, hulle dink net aan nou. Ja. En as jy net 'n bietjie verder dink en as dis is wie vir my nou die dag het iemand iets gesê wat nogal baie interessant was. Hulle gesê as voor jy enige kritiese optredes doen, wag net 'n paar dae. Ja. En dan kyk jy terug, gaan jy nog dieselfde keuse maak. Ja. Want baie mense maak 'n keuse te vinnig in die oomblik, want hulle is emosie en wat ook al dit mag wees. Ja. As jy net 'n paar dae wag en kyk jy terug en sê, okay, dis miskien nie 'n goeie idee nie. Ja. So, in elk geval. Of hulle moet gaan sien in menslike opsette 'n huweliksraadgewer. As 'n ander persoon bietjie kan help en rigting gee, want jy weet 'n huwelik is 'n moeilike ding. Ek kom met my sieninge en jou eggenoot kom met haar sieninge gewoontes en partykeer is daar bossing soos julle nou in die kombuis gehad het daar of so. Maar dis daar 'n minimaal. Ek moet sê ek is baie geseënd want met alles wat saak maak en die belangrike dinge in die lewe. Ja. sien ons dieselfde dinge. Dit is en ons stem saam met dieselfde dinge. So wanneer dit kom met godsdiens, wanneer dit kom met dit wat regtig saak maak in die lewe en wat ek al gesien het in die baie ander huwelike baie groot probleme veroorsaak, is wanneer hulle nie saamstem oor belangrike dinge nie. Die waardestelsels verskil. Die waardestelsel, jou prinsipe wat jy het, al daai tipe van dinge, as dit nie ooreenstem nie, dan het jy moeilikheid. Ja. So daar gaan altyd van ons verskillende mense. So gaan altyd iets wees wat gaan krap, miskien nie, of wat jy nie gaan saamstem oor dit nie, oor verskillende sieninge oor klein goedjies. Ja. Basiese goedjies in die lewe. Ja. Maar as jy saamstem oor die belangrike dinge, dan is jou kop deur, dan is dit fyn. Ja, nou ja. Dan gaan hy aan so en sê, he said both his son and Trump had PTSD. If they didn't by now, they would be supermen. They wouldn't be human. Ja, soos baie keer in huwelike, die man werk, die vrou werk en tipe dinge daar, nie. Jy moet aanvaar, daar gaan stres wees, maar dan moet jy leer om stres te hanteer. Nou, Musk is 'n bietjie autisties, en dit het ook gebring waar hy is, maar dan moet jou social skills moet 'n mens maar begin leer, jy weet. Ek dink dit is ook deel daarvan, want mense wat autisties is, sien die wêreld bietjie anders. Ons het so rukkie terug het ons mos in die koerant spesifiek daar gepraat, berig wat ons gelees het. Ja. En dit kan 'n groot effek hê op die manier hoe jy mense hanteer en dinge wat jy sê en so voort. Soos jy moet verwag. Dan sê, one of the first signs of the falling out was Elon Musk's description of Trump's signature tax and spending bill as a disgusting abomination. Abomination, maar eintlik 'n Bybelse woord van die King James, nee, disgusting abomination. Mens moet 'n bietjie afkalmeer met jou woorde, nee. Dan is die laaste paragraaf wat ek hier sou kan lees. Trump responded by saying the Pretoria-born founder of Tesla and SpaceX, who spent heavily to support Trump's campaign for president,
had lost his mind. Dis nou kom die swaar gewigte, nou vat hulle mekaar daaraan. 'n Mens moet bietjie kalmeer in die politiek en in jou persoonlike. Hier wil ek ook daar. Dit is so, en dan sê dit hier so, Withuis se rumble in die jungle. Sê hier so, Elon Musk, die rykste man ter wêreld. Daar is 'n prentjie van hom. Dit sê so, eers jou beste maatjie en nou jou grootste vyand. Dis tipiese gedrag van boelies wat klein afsteek op die skoolterrein, waar in die geval speel die hele drama af op die wêreldverhoog. President Donald Trump van die VSA se grootste aanhanger en finansierder, die Suid-Afrikaanse gebore Elon Musk se verhouding het oënskynlik oornag verbrokkel. En dis nie 'n stille verbreking van bande nie. Dis 'n aaklige, morsige geveg wat hy openbaar afspeel terwyl miljoene mense in die wêreld met hulle spreekwoordelike boksspringmilies sit en die drama aanskou. Dit nadat Musk in minder as 6 maande soos 'n kettingsaag deur die Amerikaanse regering gesny het in 'n poging op uitgawes te besnoei. Dis dieselfde strategie wat hy gebruik het toe hy Twitter gekoop het en dit tot X omvorm het. So dankbaar was Trump vir al Musk se harde werk dat hy aan hom 'n simboliese sleutel vir die Withuis oorhandig het. Was dit 'n gewone duplikaat, dis 'n slotmaker uit Washington DC waarskynlik reeds ontbied om die slotte te vervang. Want die vriendskap tussen Trump en Musk het nou die gesellige klop op die skouer, kuiertjie in die Withuis skielik 'n vinnig versier. Ongelukkig en werklike huwelik kan dit net so vinnig versier en 'n mens moet daarop voorbedag wees en voorbereid wees in jou. Jy moet nooit sê dat dit sal nooit met my gebeur nie. Ja. Of jy moet nie sê dat dit gebeur met ander mense of wat ook al. Dit is voorkoming altyd beter as genesing. 'n Mens moet verwag as twee verskillende persoonlikhede bymekaar kom, dan moet daar aanpassings wees en jy moet 'n bietjie mooi dink en jy moet jou tong so 'n bietjie net so na kyk, nee. Ja, dan sê dit hier soos twee magsdronk boksers pak die twee mekaar nou en hou vir hou word die skouspel internasionaal gevolg. Wie gaan Amerika se rumble in die jungle wen? Wel, daar is 'n paar maniere om 'n boksveg te wen. 1, deur 'n uitklop hou. Ja, maar beteken dan is dit vertaal, nee? Jy moenie in 'n huwelik met 'n uitklop hou probeer nie. Dan sê die tweede manier om 'n geveg te wen is om jou teenstander uit te mergel totdat hy nie meer kan nie. Dis ook 'n verkeerde ding vir huwelik, né? En dis wat Trump gedreig het om te doen met Musk se maatskappy. Hy het al die regeringskontrakte met Musk verbreek. Spog Trump, is dit die maklikste manier om geld te spaar. Ter sprake is amper 100 kontrakte met 17 regeringsagentskappe wat 3 miljard beloop. Dan die derde moontlikheid is om die geveg met punte te wen. Maar dan moet jy tegnies uitstekend wees. Maar 'n huwelik moenie so 'n boksgeveg wees nie. En dis hier waar een van die grootste knope lê. Dis as die hele wêreld kaartjies in die voorste plekke gekry het vir hierdie geveg. Ja, almal gesit en gekyk verstom. Maar nou word in 'n bokskruit besleg nie. Nee. Trump het sy kruit, Truth Social, en Musk het syne X. Sy kruit, skryf hulle daarso op, nee? Elkeen kry koning op sy eie platform en slinger oor en weer vir mekaar. En vir die hele wêreld om te sien, beledigings. Op X gil Musk dat Trump in 'n staat van beskuldiging geplaas moet word en hy pol sy volgelinge oor die moontlikheid om 'n nuwe politieke party te stig vir die middelgrond. Dit is nou ekstreem, maar dis hoe die party wil gegaan, as onmiddellik sulke ekstreme dinge. Nee. Uit Trump se hoek skree voormalige hoofstrateeg soos 'n gesoute breier dat Trump Musk moet deporteer. Ekstreem, né? Ai. Want die twee olifante baklei is dat die gras wat see kry, lei die Afrika gesegde. Maar wat gebeur as twee superryk, invloedryke, magtige en egosentriese kapokhandjies mekaar pak? Gaan daar 'n wenner wees? En is dit hoegenaamd belangrik? Nee man, jy wil vrede hê, dan eindige afwissel. Maar die belangrikste vraag is daar regtig niks in hierdie wêreld wat ons aandag op hierdie oomblik meer nodig het as 'n bekgeveg tussen twee ryk en bevoorregte mans nie? Ja, ons het vasgenaal gesit op al die WhatsApp, die TV, al die dinge, hè? Nou ja, daar is beter dinge. Ai.
Dan sê dit hierso, does Musk Trump spat blow a hole in Tesla's case? An ugly name-calling, chest-thumping public brawl on Twitter between the richest guy in the world and the most powerful guy in the world. It's what a platform was made for. It's also whacked Tesla stock as bulls need to release the upside case for the car maker. En so alles het maar 'n effek op mekaar. Jong, dit het implikasies. Sjoe. Om nou by jou Tesla storie aan te pas, hier is nou so 'n stukkie. French Tesla customers sue brand. Around 10 French clients with leases on Teslas are suing the US car maker run by Elon Musk because they consider the vehicles to be extreme right symbols. The law firm representing them said yesterday. They feel they suffer direct and concrete damage from the way Teslas are now associated with Elon Musk's actions, the GKA law firm said. The lawsuit comes as Tesla sales in the European Union have almost halved since the beginning of the year, a slump attributed to Musk's political activities. He's also lent public support to Germany's far-right alternative for Germany, AID. Soos dit het groot implikasies vir die... Kan nie glo dat mense, vir my is nou 'n bietjie, soos die Engelse woord sal sê, petty. Verregaande. Dis 'n kar, jy ry 'n kar, wat is jy gepla oor die maatskappy? Die kar wat ek kry, ek gaan nie gaan kyk, wat sê hierdie die CEO van hierdie maatskappy, en as hy nou iets sê wat ek van saamstem, dan gaan ek nie die kar ry nie. Dis 'n kar, ry die kar en leef jou lewe, man. Maar in elk geval. Baie en aardig. Ja. Nou ja, maar daar's dan maar so 'n bietjie lag, wat ek nie gedink het, ek het, ons almal wat ek ken het gestaan en wonder, what next, wat gaan nou gebeur? Nou sê hier so, Musk nou spyt oor sommige van sy Trump-plasings op X. Ja, dit is goed as mense kan spyt wees en jammer wees, nee, en die ander ding is ook, dat hy dit publiek doen. Ja! So, want hy het publiek dinge gesê, en dat hy nie nou in persoon gaan agter die skerms nou om vir Trump jammer te sê nie, maar dat hy nou dit nou publiek gesê het. Ek dink dit maak 'n verskil. Absoluut, dit is baie belangrik. Dan staan hier so, ek is spyt oor sommige van my plasings oor president Donald Trump. Die miljardêr Elon Musk het klaarblyklik gister die wit vlag probeer huis tussen hom en Trump met 'n boodskap op X wat binne 6 uur sowat 31 miljoen keer gelees is en 69.000 kommentaar ontlok het. Sure. Jy sien hoe baie mense dopgehou wat daar aangaan. Dis miljoene mense. 31 miljoen binne 6 uur. Ek moet jou vertel, ons het mos gemaak 'n ruk gelede het so 'n opname van Dominee Reinier Nel, onthou jy daarso? Ja, en hy het ook gekyk hoe vinnig hulle lees, jy weet, hulle was baie vinnig gegaan daar en baie mense het dit gelees, maar dit was nou in duisende, in miljoene nie. Ek moet vir Reinier sê, jammer Reinier, Elon Musk is jou een voor, hy kry miljoene iets en jou was net in die duisende daar gewees, maar toe maar, dit was toch baie goed gewees. Dan sê, van sy volgeling op X blyk egter skepties te wees oor die ware bedoeling met die plasing en wou weet oor watter spyt is as hy skryf slegs sommige plasings. Maar het baie goeie dinge ook geskryf, ek moes nie spyt nie oor die goeie dinge nie, dis by my probleem nie. Anders sê hy homself eers weer moet bewys voordat hy vertrou kan word. En dan is daar plasings waarin daar gewys word dat spyt nie 'n verskoning is nie. Hy is eerder spyt omdat die Tesla aandele geval het. Nou, ek wonder, daar is 'n vraagteken, maar die feit dat hy dit formeel gaan plaas, daar is 'n groot ding. Ja, en dan is hier so die oorspronklike, die Engelse woord post, wat hy op X gesit het, wat hy sê so, I regret some of my posts about President real Donald Trump last week. They went too far. En dan sien jy daar so, 'n klomp mense wat daar so dit dadelik raak gesien het, né? Ja,
soos daardie was 20 miljoen hits, soos daardie was seker na kortlik, hierso was na 6 uur 31 miljoen. Sjoe, wonder waar trek het nou? Seker 100 miljoen. Ja, Sjoe, maklik. ja nee. Nou ja, ek hoop ons bietjie huwelikse raad vir die kykers het gehelp. Verwag stampe en stote in huwelik, maar probeer dit regmaak. Ek dink een van die belangrikste goed wat mense kan leer uit hierdie uit, as jy nou vir jou huwelik Gee nou vir die mense bietjie huwelik advies so jy as 'n jong man. is dat jy moenie met ander mense gaan praat as jy 'n probleem het, jy tussen jy en jou vrou of jou vrou tussen die man. Moenie met ander mense gaan praat daaroor nie. Sorteer dit eers uit. Ja. Want baie keer gaan mense agter en dan die vrou sal met haar vriendinne gaan sê ja, my man het hierdie en die man sal met sy vriende. Verstaan, moenie dit doen nie. Ja, Verstaan, julle is getroud, die Bybel sê julle het een geword. ja, So dit is heilig. Die verhouding wat julle met mekaar het is heilig. So werk dit uit. ja, En as julle dit nie kan uitwerk nie, gaan dan soos wat oom genoem het, daar's mense wat spesifiek spesialiseer. Hulle spesialiseer spesifiek daarin om mense te help om vir hulle die gereedskap, die Engelse woord is tools, ja, gereedskap te gee en tegnieke te gee Ja. hoe om dit te kan uitwerk. Dis Want reg. enigiets kan uitgewerk word. Ek glo daar's niks onder hierdie son ja, wat nie uitgewerk kan word as beide partye gewillig is nie. ja. So in elk geval. En nou gaan die kykers sê, jy as jongman praat nou so baie sens. Baie dankie Ek het daarvoor. maar geleer by my oupa en ouma en by my ma en pa en so gaan dit maar aan. Mense moet maar altyd leer. Ja, Nooit ophou leer nie. Hoor. nee, pragtig. Jong, om nou te gaan na 'n berig op 'n heel ander noot, en hierdie is nou direk te doen met kerke. En hierdie berig is geskryf deur Dominee De Villiers, Rian De Villiers. Hy is leraar by die Grote Kerk in Kaapstad. Okay. En nou diegene wat hom ken, sal nou dadelik sy rooi liggies aangaan, want hy is 'n baie liberale dominee. Maar kom ons kyk wat hy sê. Hy skryf 'n redelike lang artikel hierso. Ons gaan nou net van die hooftrekke hierso so lees. En daar's 'n mooi prentjie van 'n hart in die middel van 'n kerkvenster en 'n kruis ensovoorts. Dan is die opskrif net, watter rol kan kerke vandag speel? En die onderopskrif is, die kerk het nie leiers nodig wat die poorte patrolleer nie, maar hulle wat vensters kan oopmaak sodat vars lig kan invloei, skryf Rian De Villiers. Nou daardie kan 'n gelade stelling wees, want party vars lig is nie kosher nie, en party vars lig kan kieme ook inkom in dinge, soos mens kyk. Maar kom ons kyk nou wat sê hy hierso. Hy sê, in hierdie konteks wonder baie mense wat die kerk nog tot die wêreld kan bydra. Want daar is kerke, baie, oral. Dan gaan hy ander sê, ons shop nog vir 'n kerk, sê besoekers en nuwe intrekwils dikwels op 'n Sondagoggend vir my. Jy shop vir 'n kerk, en check hulle uit die kerk, né? Dan sê hy, tragies hoe hierdie verskillende kerke dan dikwels in die week direk daarna meer onder mekaar baklei oor dogma. Of die of daai haasbrand kerk, en of die ou bekende brandkerk die ware Jakob is. In plaas daarvan om in liefde gemeenskaplike grond te soek en 'n verenigende front en stem in die stryd om geregtigheid en vrede te wees. Neem maar onlangs 'n gebeurtenis wat wye dekking op Netwerk 24 gekry het. Daar's verskeie gedokumenteerde gevalle van wreedaardige geweld teen LGBT gemeenskap in Namibië. Tragies en onaanvaarbaar soos ook in Suid-Afrika. Wys my een verklaring hieroor van die NG Kerk in Namibië se synode. Hier wil hy nou Namibië hierso nou bykom hulle synode. So hy is duidelik nie gelukkig oor hulle nie.
Hulle het mos nou Wegbreek. artikel 37 en onttrek van die synode. Nou sê ja, hulle doen niks hierso nie, maar wat hy nie mooi uitbring nie, in Namibië mag LGBT nie trou nie, ook nie kontrakte aanhef nie. Ja. Nou is dit die rol van die kerk om die staat op elke punt aan te vat daarso. Waar moet die lyn getrek word, waar jy nou, jy weet, die staat wil reg help ensovoorts, is nie. Hy kom nou uit 'n hoek uit wat hy hulle wil aanval en sleg sê en hy het nie 'n goeie basis daarvoor nie, veral nie in Namibië nie. Ja. Veral nie in Namibië nie. Dan gaan hy aan, dan sê hy, wat ons wel die afgelope weke daagliks in die media sien, is verklarings en uitsprake van skeiding en twis met die NG Kerk in Suid-Afrika, omdat die kerkleiding hier onder leiding van die Gees van Liefde dit durf waag om die kerk 'n veiliger plek vir vervolgde broers en susters te wil maak. Vervolgde broers en susters. Die ruim, hy is almal moet inkom. Waar kom die beginsel in van reg en verkeerd en sonde en daar staan geskryf en wat sê die woord? Waar kom daardie in? Ek wonder net wat is sy definisie van vervolg? Want sal hy ook sê Jesus het die vrou wat voor hom gelê het, wat hulle wou gestenig het, en hy vir haar sê, gaan en sondig nie meer nie. Het Jesus haar vervolg, omdat hy vir haar gesê het, gaan en sondig nie meer nie? So, wat ek wonder maar net wat is sy die nuwe inding is mos om nie oor sonde te praat nie, om te maak asof dit nie bestaan nie, en definitief nie om te sê, gaan en sondag nie meer nie, want die mense wil nie weet wat is sonde, en hulle wil nie hoor, hulle leef in sonde nie, en jy maak vyande as jy vir hulle sê, dat sonde, moenie gaan en sondag nie meer nie. Weet jy wat sy ding? Ja. Is dat wanneer jy Jesus ontmoet, en as jy sien dit in Jesus se lewe in die Bybel, almal wat 'n ware ontmoeting met hom gehad het, het verander. Ja. En Jesus het vir hulle gesê, gaan en sondig nie meer nie, maar nie net dit nie, omdat hulle in sy teenwoordigheid was, wou hulle nie meer verder sondig nie. En hulle het sy advies gevolg en ophou om te gaan sondig. Hulle het self verstaan, so bekeer as en jy Jesus ken en jy het hom ontmoet, dan gaan jy 'n afskiet teenoor sonde wil hê. Verstaan jy? So jy gaan verander. Dis die hele ding, ons kom na God toe, sodat ons verander kan word, want ons is nie reg nie, ons almal het sonde, ons almal het 'n probleem, en om te sê dat die kerk moet 'n plek wees waar almal is welkom, en jy kan leef net soos wat jy wil, beteken dit, Jesus is dan nie daar nie, want as Jesus daar is, wil jy verander. Dis reg. Want jy's daar om te verander. Ja. Dis die hele punt. Ja, jy sal nie meer jou ou sondige dinge wil gaan doen nie. Nee. Dan gaan hy aan, dan sê dit hierso, is die afskeiding wat ons dan hier moet maak, dat die NG Kerk in Namibië hulle aan die kant van die vervolging en geweld skaar. Dan sê hy, dis 'n morele en geestelike leierskapskrisis wat ons benodig. Is nie nog predikers wat vaskop in debat oor dogma en wie welkom is nie. So hy het 'n probleem met dogma. Hy het 'n probleem met dogma. En wat is dogma? Dogma is die leerstelling, die leer wat jy in glo. En wat jy in glo tussen nou reg en verkeerd. As jy dogma uitgooi of dit minimaliseer, dan kan jy jou huis ruimer en ruimer maak en almal kan inkom en hulle hoef nie op te hou en nie meer te sondig nie. So dit is 'n gevaarlike ding daar wat die implikasies. Dan gaan hy aan, dan sê hy, wat ons nodig het, is leiers wat deur liefde beweeg. Liefde wat sigbaar word in diens, in solidariteit en in kwesbaarheid. Ai, nee, ja. Dan gaan hy aan en hy sê so, wat sou gebeur as gemeente se grootste fokus gasvryheid in plaas van moralistiese prediking word? Soos die kerk moet nou 'n gasvryheidsonderneming word en nie waar jy geleer word van bekering en moralisties is reg en verkeerd. Mense moet nie meer praat oor reg en verkeerd nie. Wat as ons begin hande vat oor grense hier?
Protestant, Katholiek, Moslim, Hindoe, om saam te werk aan die dinge wat God se hart laat klop. Liefde, geregtigheid, vrede, versoening, barmhartigheid. Nou, ek dink die ding wat God se hart laat klop as mense op 'n Sondag, as hulle gaan in Sondag nie meer nie. Hierdie ding met hande vat oor grense heen. Ja, jy moet vriendelik wees en vriende maak daar, maar die leer van die Protestant en die Katholiek verskil. Moslims nog baie meer en Hindoes as afgodedienaars. En die God die God van die Moslim en die Protestant is nie dieselfde nie. Totaal ander God. Hulle kenmerke is totaal verskillend. Soos pas op, dan eindig hy af hierso. Hy sê, ons het nie net profesie nodig nie. Ons het mense nodig wat dit beliggaam. Nou ja, pas op, profesie moet daar wees. Want wanneer die kerk in die rigting van liefde beweeg, sal die wêreld dalk weer luister. Ja, die kerk moet sy werk in liefde doen, maar pas op maar vir liefde. Liefde is liefde en liefde kan jy maak net wat jy wil en dit is 'n groot gevaar. Jong, hy praat net daarvan liefde. Ja. Ons moet nou dogma een kant toe skuif en ons moet nie meer fokus op die waarheid nie, ons moet nou fokus op liefde. Ja. Maar ek dink nie hy verstaan wat liefde is nie. Dis die punt. So, een van my gunsteling gedeeltes in die Bybel is in Galasiërs, en ek dink ons almal ken dit. Ja. Maar ek wil dit graag lees, maar die ding is dit is Galasiërs 5 vers 22, maar ons lees normaalweg vers 22. Ja. Dis die mooi gedeelte, maar ons lees nie die teksverse voor dit nie. Ja. Nou dit sê baie duidelik hierso, van vers 19 af sê dit, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. En dis wat Paulus nou hierso baie mooi skryf. Baie duidelik. Dan sê hy, maar die vrug van die gees, so hy het gesê alles wat sleg is, alles wat verkeerd is, wat sonde is. Dan sê hy, maar die vrug van die gees, nommer 1, is liefde. Ja. So hy sê hierso, ons moet fokus op liefde. Verstaan? Maar liefde is presies die teenoorgestelde van al hierdie slegte goed wat ons nou net hier genoem het, en wat sonde is. En wat jy teen moet praat, wat dogma uitlig. Presies, so dit is waar die waarheid op gebaseer het, is liefde. Ja. Want God is liefde, maar God is ook geregtigheid, hy is ook regverdig. Verstaan, God is die waarheid. Verstaan, so, en dan gaan dit natuurlik aan die vrug van die gees is blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie, maar die wet is wel teen al die ander. Verstaan, so, maar al die ander vrug van die gees, die gedeelte van die vrug van die gees, in my opinie, nee, alles is gefondeer op liefde, want God is liefde. God se karakter, wie hy is liefde. En dis presies die teenoorgestelde van al hierdie slegte goed. So om vir hom te sê, ons moet fokus op liefde, ek stem saam. Want liefde is die waarheid. So, ek wil maar nie dit genoem het, oom. Die perspektiewe, jou perspektief en sy perspektief verskil totaal al. Jy praat so mooi, party mense sê vir my, hulle dink jy is 'n predikant of 'n dominee of 'n leraar of iets, want jy praat so mooi. Maar ek dan sê ek wil nie, jy is nie, jy lees net jou Bybel mooi daar so. Ek hou van die waarheid, oom. Ja. Maar nou praat van dogma, ek praat van dogma. Ja. Nou hier is die betekenis van dogma. Dogma is 'n beginsel of stel beginsels neergelê deur 'n owerheid as onteenseglik waar. Dit dien as deel van die primêre basis van 'n ideologie of geloof. En dit kan nie verander word of weggegooi word sonder die invloed van die stelsel se paradigma of die ideologie self nie. So dis wat dogma is. So dit kan nie verander word. Dit is, verstaan, so dit is om te sê dat ons glo dat die woord van God die absolute waarheid is.
Ja. Verstaan, om te sê, hey, kom ons skuif dit weg, want dit pas nie in by my leefstyl nie. Dis 'n bietjie van 'n probleem. Dan gaan hy aan hier is nog 'n gedeelte, wat dit ook praat van dogma, en dan sê die betekenis, beginsel wat as onteenseglik waar aanvaar word, en wat nie aan debat onderworpe is nie. So ons kan nie debatteer oor dogma nie. Jy moet aanvaar wat daar staan. Dit is hoe jou kerk die Bybel verstaan. Dit is die dogma. Ja. Om nou aanhoudend daaraan te wil verander, en die ongeluk is dat dit is fundamentele sake wat sommige predikante wil verander daar. So, dit is nie bysake nie, dit is kernsake wat hulle nie meer wil of kan raak sien nie. Wat jy nou nog raak sien hierso. Ja, nee, so die ding is, ek dink julle fokuspunt is dat ons moet fokus op die waarheid. Ja. En die waarheid alleen. Ja. En soos wat daai gedeelte in Galasiërs sê, is dat as jy God volg en die waarheid volg, dan sal jy liefde hê, ware liefde. Dan het ons hierso 'n brief wat 'n direkte reaksie is nou op die brief van Dominee Rian. Ja. En dit is geskryf deur Dr. Bernard Fikker. Ek ken hom. Ons gaan nou lees wat hy skryf hierso. Is hy 'n jong man of 'n ou man? Ek dink hy's 'n jong ou man. Hy's jong van gees. Pragtig. Dit sê hierso, watter rol kan kerke vandag speel? Dit is die titel van 'n berig van Dominee Rian de Villiers van die NG Grote Kerk in Kaapstad, van alle plekke, wat op 24 Mei in die Burger verskyn het. Maar is die rol van kerke vandag nie presies dieselfde as wat dit destyds in Paulus se tyd was nie? Wat het dan verander? Hulle destyds net soveel ongeloof en onreg gehad as vandag, indien nie meer nie. Christus se boodskap was tweeledig. Eerstens, 'n vertikale verhouding met die ware Skepper God in aanbidding, bekering, eerbied en gehoorsaamheid. Dit wil sê dogma. Tweedens, 'n horisontale uitreik na jou medemens volgens die tweede groot gebod. Dit wil sê sosiale verantwoordelikheid. Ignoreer jy een van die twee of fokus op die een ten koste van die ander, dan val die evangelie boodskap plat. Dis baie waarom. Want dit kom daarop neer is die hoekom agter alles. Daar's 'n film wat ons al uitgesaai het in die verlede. En ek sal probeer om hom weer uit te saai sommer oor hierdie naweek, want dit is 'n baie baie goeie film. En die ding se naam is Time Changer. Ek weet nie of jy dit al gesien het nie. Nog nie eintlik nie. Nou dit gaan oor 'n man wat geleef het en hy was 'n teoloog en hy het 'n gedeelte geskryf, spesifieke ek weet nie as dit nou 'n boek was of iets wat hy geskryf het wat gegaan het oor die belangrikheid dat ons waardes vir mense moet leer en dat dit nie nodig is om God deel daarvan te maak nie. Want ons moet, solank mense net waardes leer, hulle hoef nie God regtig deel daarvan te maak nie. En hy's 'n teoloog gewees. En hy was baie opreg. Is dit nie humanisties daar? Ja, maar hy was baie opreg. Ja. Verstaan, in sy manier van redenering en alles. So hy het dit nie gedoen asof hy hierdie agenda het of iets nie. En baie mense het gesê, jong, maar hulle is nie seker en dit speel nou af in die 1800s of iets. So ek wil nou die storie vooruit loop, die mens maar self lees, maar dit kom daarop neer waar hy toe besef het dat jy kan nie God uit die prentjie uithaal nie. Ja. Sodra jy God uit die prentjie uithaal, dan haal jy die hoekom uit. Want hoekom moet ek dit doen? Ja. Hoekom moet ek so leef? Verstaan, ek kan leef soos ek wil. Ja. En jy kan leef soos wat jy wil. Ja. En daai persoon kan leef soos hy wil. Ja. En wat waar is vir my is waar vir my. En dan is dit chaos. Daar's geen orde meer nie. As jy God uit die prentjie uithaal, dan is daar nie meer orde nie. Jy het die dogma, en dogma is die riglyne, goddelike, Bybelse riglyne, wat op goddelikse woord baseer is jy het daardie raamwerk nodig. Ja. En ek weet, dit is met die ateïste en die evolutioniste, is altyd die vraag, waar kom moraliteit vandaan? Waar is dit? Anders het elkeen sy eie moraliteit, en dan het jy chaos, soos jy daar. Nee, definitief. Daarso is 'n spesifieke slot wat ons uitsaai, wat special program is, na die koeranteprogram. Ja. Ek sal sommer daai film daarso insit oom. Okay. Ek dink dit is 'n baie goeie in om te sien. Opvolg, ja. Definitief. Dan gaan dit aan, dan sê dit hierso, Rian de Villiers is 'n talentvolle dominee en begaafde skrywer. Hy verteenwoordig die een pool van teologiese denke binne die NG Kerk se nuwe ruimhuis.
Hy is duidelik 'n anti-dogma propagandis en skryf prompt uit dat wat ons benodig is nie nog predikers wat vaskop in debat oor dogma nie. Lyk my Dominee Rian het 'n ernstige wanbegrip oor wat dogma is en wat dit eintlik behels. My selfoon definieer dogma as 'n stel beginsels neergelê as deel van die primêre basis van jou geloof en dit kan nie verander word of weggegooi word sonder die invloed van die stelsel se paradigma of die geloof self nie. Dis mos wat jy nou net daar Dis presies wat ons gelees het, uit ja. daardie definisie. Die algemene sinode het begin om die primêre basis van die Christelike geloof weg te gooi en dit het gelei tot die vestiging van bykans 100 toelerende gemeentes en die stigting van die NG Koinonia sinode. Christus en die apostels het regdeur groot klem gelê op dogma, maar lyk my, in postmoderne kerke het dit ietwat van 'n vloekwoord geword. Jy het mos nou nog gelees uit die Bybel, Paulus sê waar hy daardie beklemtoon. Vloekwoord geword, waarna glad nie verwys moet word nie. En dit is presies so wat hom nou daar noem, is dat, dis asof mense wil dit maar net ignoreer, en wil nie verder daar praat nie. Nee, Maar net, hulle wil hulle eie ding doen. ja, Elkeen moet vir homself besluit. dit klink my soos wat die Bybel sê, en hoe dit in die einde gaan wees. En dit is soos dat my dink aan rigters, Ja, maar ek dink is in die begin van rigters wat sê, elkeen het gedoen wat reg is in sy eie ja, oë. ja. So ja. Dan gaan dit aan en sê dit, dan vra Dominee Rian, wat sou gebeur as gemeente se grootste fokus gasvryheid in plaas van moralistiese prediking word? Wel, as gemeente se grootste fokus gasvryheid is, het die kerk homself omskep in 'n welsynsorganisasie en 'n sosiale klub. Dis baie belangrik. Hierdie punt is baie belangrik, want dit is belangrik, ons moet uitreik Ja. en ons moet mense help, Ja, maar is dit ons enigste fokus om? nee, moet ook nie die hooffokus Dit is- wees dit nie. is nie die hooffokus Dit is nie. as gevolg van jou bekering doen jy daardie dinge ook, omdat jy bekeerd is Presies. en nie om in die hemel te kom, of jy maak dit nie die Ja. hooffokus nie. Ja. Moralistiese prediking beteken dat daar onder andere uitgewys word wat is reg en verkeerd en wat is sonde. Dit behels uiters noodsaaklike prediking, want Christus het gesê, gaan en sondig nie meer nie. As daar ook moralistiese prediking is nie, hoe sal lidmate weet hoe om hierdie aanmaning van Christus te gehoorsaam? Of het gehoorsaamheid nou 'n vloekwoord geword? Ja, Dit is, en die hele ding is byvoorbeeld my kind, ek leer vir haar van kleins af die belangrikheid van gehoorsaam. ja, En ek het nou die aand, sy vra elke aand ons vir haar 'n storie vertel. Nou ons lees vir haar of uit die Bybel uit, of ons vertel haar vir haar 'n Bybelstorie. En toe vertel ek haar nou die storie van Kain en Abel. En toe kleer ek dit nou 'n bietjie in. Jy weet, dit is nou nie presies wat in die Bybel staan nie, maar ek kleer dit nou so 'n bietjie in, want ek vertel nou die storie vir haar, toe Kain nou klein hoe was. oud is sy nou? Sy's nou amper 3 jaar oud. Amper baie klein nog, nee. En nou vertel ek haar, maar sy's goed met hierdie goed hoor, want sy ken, ons het nou al Dawid en Goliat is haar gunsteling storie, en sy vertel dit nou al vir ons, want sy baie keer dan vra ek vir haar, vertel vir my, nou, oom, ek moet dit vir hom 'n bietjie aanstuur, dit is baie goed. En in elk geval, toe vertel ek nou die aand van Kain en Abel, maar nou vertel ek vir haar, ek kleer ek dit so 'n bietjie in, nou vertel ek vir haar van Kain, en toe hy klein was, Ja, het hy van kleins af het hy nie geleer om gehoorsaam te wees nie. Hy wou nie luister na sy mamma en pappa nie. Maar Abel was baie mooi gehoorsaam geweest. En dit is waar, want die hele ding is as jy kyk, Kain wou nie luister na dit wat God gesê het hy moes doen nie. ja. En as hy gehoorsaam was soos wat Abel was, dan sou dit nie gebeur wat daai tyd gebeur het nie. Verstaan, so dit was 'n groot vreeslike ding wat daai tyd gebeur het. Nou vertel ek vir haar nou so om dit vir haar te verduidelik dat ons moet van kleins af leer. As ons van jongs af leer wat is reg, wat's verkeerd en dat ons moet leer om gehoorsaam te wees want dit is die regte ding om te doen, Ja, dan gaan ons lewe self soveel makliker wees want ons leef volgens riglyne wat ons eie lewe net geluk gaan gee. So, maar in elk geval. Dan gaan dit aan, dan sê dit, dan verkwalik Dominee Rian, die NG Namibiese Sinode, dat hulle nie 'n verklaring uitreik oor LGBTQI ensovoorts gebeurtenisse nie. Is dit as 'n dwarsklap bedoel, omrede hulle nie aktief die nuwe LGBTQI dogma propageer soos wat Dominee Rian se kerk doen nie? Maar LGBTQI aktiwiteite word deur die Namibiese regering verbied. Verwag Dominee Rian die Namibiese Sinode moet in opstand kom teen die regering sy LGBTQI wette en dit die hooffokus van hulle roeping in Namibië maak? Lyk my die Kaapse dominees is meer liberaal
en woke. Gefokus as die dominees daarbo by julle, of hoe? Die Kaap is histories en nou nog die synodes van die Kaapwes. Kaapsynode is die mees liberale van almal en die dominees hierso is baie meer liberaal, histories en in die noordelike areas is hulle meer behoudend en regsinnig. Ons het mos gesien, ons het nou weer opname gemaak hierso met dominee Helgaard Jansen van Rensburg, ook daar van die Vrystaat, baie behoudend, ons sal uitsaai binne 'n week of 2 dae. Ja, daar is enkel is die strand, moedergemeente hierso, daar is 'n baie, dominee Frikkie, baie behoudend daar, en die ouderling is baie behoudend, daar is sulke ligstraaltjies hier en daar, maar anders is die Kaap maar nie Hollands nie, maar liberaal. Nou ja, hier is nou nog 'n brief ook geskryf deur Stefan de Jager van Jeffreys Bay. Nou, hy is ook 'n dominee en hy sê, God se hart klop nie warm hieroor. En dan sê dominee Rian de Villiers, vra watter rol die kerk vandag kan speel. Hy bepleit dat die kerk oor grense heen moet hande vat, om onder meer ook met Hindoes en moslims saam te werk aan die dinge wat God se hart laat warm klop, naamlik liefde, geregtigheid, versoening, vrede en barmhartigheid. Wanneer heidene Christus as enigste verlosser verwerp, word begrippe soos liefde, geregtigheid, versoening, vrede en barmhartigheid slegs maar afgodsbegrippe wat hulle nie kan red van die ewige verderf nie. God se hart kan tog nie daaroor warm klop nie. Ja, baie dankie vir dominee Stefan wat hierdie belangrike punt daarso uitlig. Ons dien nie dieselfde God nie en ons moet mense lei na die ware verlosser. Ek wil net vinnig net noem, een van my, ek sê baie ding is my gunsteling lyk dit my, maar een van my gunsteling boeke is 'n boekie wat die naam is Handelinge van die Apostels. En die heel eerste gedeelte van die heel eerste hoofstuk gaan spesifiek oor die doel van die kerk. En ek het nou niet hierso in Engels, maar ek wil dit graag lees. Dit sê, Lees dit, ja. The church is God's appointed agency for the salvation of men. Salvation, not for the socializing of men or feeding men, first of all, salvation of men. It was organized for service and its mission is to carry the gospel to the world. En dan gaan dit aan. Ja. Dit is baie ongelooflike, baie goeie gedeelte wat verder geskryf word. Maar die hele punt is dat ons is daar om die waarheid vir mense te bring, Ja. sodat mense God kan leer ken Ja. en gered kan word Ja. van hulle sonde. Ja. Dit is die doel van die kerk. Bekeer. So hy vra daarso, wat is die rol wat die kerk moet speel? Dis die rol wat die kerk moet speel. En hy mis daai punt. Ja. Ja, baie. Dan het ons hierso 'n brief. Vluit is die storie van die NG Kerk verder uit. Prof. J.W. Hofmeyer van Pretoria skryf. In 2011 publiseer 'n bekende voormalige kerkleier 'n boek Vluit, die storie van die kerk is uit. Nou 14 jaar later is die vraag opnuut of die storie van die NG Kerk nou minder of meer uit is. As fyn, loyaal, kritiese waarnemer is my mening dat die storie van die NG Kerk nou meer uit is as in 2011. Dit is pynlik om saam met groot getalle predikante, amptdraers en lidmate te stel dat die NG Kerk nou 'n haasfinaal gekaapte kerk is en wel onder andere deur die onkritiese benadering tot die postmoderniste, selfde geslagkwessies en ongebalanseerde kritiese rasteorie aksente wat breed in die NG Kerk deurgesuur het. Dit is 'n mondvol. Daardie is 'n baie interessante en insiggewende skrywer, die dominee Hoffie. Ons het 'n onderhoud met hom gemaak, hierso was dit 2 jaar gelede. Ja, mense moet weer daarna kyk. Baie persone, baie insig. Sjoe. In baie opsigte en op baie plekke het die diepgang in kerklike werk en verkondiging dikwels vervlak tot maatskaplike instellinge. Alles die versorging van mense
natuurlik uiters belangrik. Die kerk kan egter nie net kos en almoses uitdeel nie. Te midde van die oorheersing en bedenklike kerkregtelike boelietegnieke deur synodes, jaag ons mekaar ook nog in liberalistiese en fundamentalistiese hoeke in. By die feit dat daar in die verlede en tans ook nog op baie plekke groot erns gemaak moet word met kerkwees, het die NG Kerk jammer genoeg soms ook fokus verloor. Ek wil graag 4 kort maar positiewe en opreg bedoelende opmerkinge oor die NG Kerk in 2025 maak. So, hy is 'n besorgde professor. en dit is, jy kan ook sien Dominee? dat dit is deel van waar die doelering is. So dit is hartseer om te sien dat dit so ver gegaan het. Ja, Verstaan, maar dit is onnodig. Dit is nie Ja. hoe dit moet wees nie. maar So, dis hierdie postmoderne liberale sling wat inkom in die kerk daar, né? Dan is sy eerste opmerking hierso. Hy sê die NG Kerk is myns insiens ongelukkig wel vasgevang in 'n spinneweb van grootliks mode tendense. Ja, jy wil inpas by die nuutste ding, né? Te midde van al die sneeuwbalagtige gebeure in die NG Kerk is eintlik net een oplossingspad en dit is 'n hardgrondige belydenis en wel by monde van die algemene synodale moderamen, die ASM, om te konstateer dat ons as breë NG Kerk, maar ook as NG lidmate mekaar veral in die laaste jare langs die pad verloor het. Ja, uiteenlopende sning tussen die liberale leierskap en die lidmate. Ek en 'n ander baie gebalanseerde woordbedienaar was gedurende die afgelope 6 maande op 'n taamlike diep, maar ook nie amptelike vlak betrokke by 'n versoeningsgesprek met 2 van die heilige kerkleiers. Daar was 'n mate van groei na mekaar, maar uiteindelik meen hierdie 2 persone dat die NG Kerk genoeg gesê het as hy in die laaste jare 'n roepingsverklaring en hervormingsgetuienis laat hoor het. Myns insiens kan slegs 'n eenmalige en duidelike landswye toewydingsbelydenis nou aan mekaar, maar ook aan God, die pad oopbreek na 'n versoenende en gefokuste NG Kerk. Ja, jong, hulle het so totale koerse ingeslaan, een baie liberaal en nie Bybels gefundeerd nie, die ander probeer nog daarop Bybels getrou wees, né? Jy moet luister, wel, ja, as jy nou daar die opname van Dominee Helgard Janse van Rensburg gaan redigeer, sal dit vir jou ook baie interessant wees hoe hierdie pole totaal uit mekaar geloop het daar, en die hele verloop van die dinge daar. Dan punt 2 sê, ons sal die geskiedenis en tendense in die wêreldwye, maar ook in ons eie kerk, fyn moet onderskei en lees. In Engeland en Nederland is daar volgens huidige betroubare bronne 'n quiet revival onder baie jong mense wat na vaste ankers soek. En dogma gee jou vaste ankers. As jy dogma verkleineer of wat, dan is daar nie meer vaste ankers nie. Baie belangrik. Die tendens van terug na God en sy woord moet dalk ook by ons weerklink. Pragtig gestel. Dan gaan hy aan punt 3. Dit sê teologiese opleiding vorentoe bly van die allergrootste belang. En dit is waar ek wil amper sê die beginpunt van alles, waar hulle begin het. Want hulle het geweet as hulle daar kan begin, dan gaan hulle die volgende generasies van dominees en predikante gaan hulle beïnvloed deur hulle teologie heeltemal te verdraai. As jy by die opleidingsskole 'n liberale teologie verkondig, dan gaan daar die afsuiwende lidmate, hulle gaan verward raak. Of as jy 'n regsinnige, Bybelse, gefundeerde teologie verkondig, dan gaan jy 'n baie ander invloed by die kerke hê. Ek het ongelukkig nie baie hoop vir sommige van die huidige opleidings nie,
Nuwe oplossings sal gesoek moet word om woordebenenaars op te lei. Plaaslike gemeentes en predikante sal dringend sleutellidmate moet identifiseer om opgeleid te word by bepaalde gebalanseerde instellings. En dan eindig het, mag God ons vorentoe duidelik lei en genadig wees. Ja, nee, sure, dit is baie erg om dit te sien, en veral om te sien hoe dit die jong mense affekteer, wat, byvoorbeeld, ek het 'n vriend wat, hy het na die NG Kerk, ek wil nou nie eintlik name noem nie, maar NG Kerk in die omgewing gegaan, so 'n paar jaar terug, en waar die persoon van die kansel afgesê daarso, dat dit is okay, jy hoef nie te trou nie, julle kan net saam bly. Letterlik, dit was in sy preek gewees, oom. In sy preek, dit was sy heel eerste preek, wat hy gepreek het, en natuurlik het dit 'n effek, as die dominee dit sê van vooraf, natuurlik het dit 'n effek op jou jonger generasie, want die predikant het so gesê, verstaan, so... Maar dit is mos wat die algemene synode besluit het, So, maar my punt is maar net so, hulle waardesysteem het heeltemal verval, en as gevolg daarvan lei die volgende generasies. Want die ouer generasie is nog meer vas, en hulle soos, nee, maar dis nie reg nie, wat ook al. Maar die jonger generasies kyk op na die mense, en volg wat hulle sê, so dit is baie hartseer. Ja? Dis alweer sulke tyd, ja. Alweer. Tyd klaar. Ek het nou so lekker berig hierso oor die doleerdes in die katholieke kerk. Ons wou maar voorheen bespreek. Lyk my ons kom net nie by hom uit nie, om. Ja, ons moet miskien kyk volgende keer om die doleerendes in die katholieke kerk bietjie uit te lig hierso. Ja. En eintlik in meeste kerkgenootskappe is daar doleerendes. Hulle almal kry hierdie vrysinnige stroom en dan ook 'n regsinnige stroom. Sure. Kykers, kyk na 'n huwelik. Ons het nou 'n bietjie gepraat daar oor die verhouding, Donald Trump, die beginsels daarso. In Engels praat ons van patch it up, nee. Maak vrede, sê verskoning. En ek dink ook die hele punt is, dit gaan nie oor wie wen nie, oom. Nee. Dit gaan nie oor wen nie. Dit gaan oor altyd moet wen, want ons almal is in dieselfde span. Ja. So ja. Presies. En bestudeer die Bybel, volg die waarheid en kyk wat sê dogma, kyk wat sê die Bybel werklik. Ons sien die volgende week weer, sterkte tot dan.